Gesinskerk en vrienden, baie dankie dat julle weer ingeskakel het. Ons het nou by die 50 gekom van 5 afleverings rondom ellende waar ons is en hoe dat kinders van die Here veerkragtig genoeg is om self weer uit ellende te kom in die genade van die Here. Ons is nie soos die wat nie hoop het nie. Ons het baie hoop. Ons het geloof, ons het 'n toekoms. Ons het die vermoë dat die voorreg dat die Here by ons is. Wat vir ons genoeg is, want hy is ons herder en hy is ons lig en ons redder, Psalm 27 moet sê, Psalm 23 ook. Ons is nou by die 5de een, en ek wil graag met julle deel net een tekst uit Rut uit, onthou julle, Naomi, haar man het gesterf, haar seuns het gesterf, een van die skoondogters van Samuel is in die land van Boas, en ook toen is naar Bethlehem toe, die land waar die Here aan sy volk gegee het, onder andere is haar man met die naam van Boas, hy kry nog een liking toe daar, Rut, voorsiening wat die Here vir haar gedoen het, en dan gebeur daar iets baie belangrik om sin te gee aan hierdie hele ondervinding van ellende, waardeur hierdie twee vroue gaan het, Naomi en Rut, net een tekst, ons lees daar in vers 22 van hoofstuk 4 van Rut, die volgende tekst, Obed was die pa gewees van Isaï, en Isaï was die vader van David, en julle sal onthou, dat Obed was Boas en Rut seun gewees. Skielik val hierdie hele ellende soos 'n legkaart in mekaar en het maak sin waarom Rut die Moabitiese vrou eendag as sy gebore en daar het 'n ma vasgehou, sy was 'n Moabiet gewees, nooit gedink en gedroom daarvan dat hierdie dogter van haar sou oormoeder wees, 'n aardse oormoeder wees van die Here Jesus Christus, die deel van God se plan van verlossing vir die hele wêreld. En Rut word gekies om daar die speciale moeder ook te wees. Ons kan baie vra wat sou gebeur het as Elimelek daar nou nie dood gegaan het nie, haar man daar nie dood gegaan het nie, as het al goed gegaan het met Naomi daar by die Moabiete. Ons kan baie vra daar oor, en skielik is daar een man wat dood gaan en seuns wat dood gaan. Het is nie toevallig nie, het is baie hartseer, maar het is nie toevallig nie. As dit nie gebeur het nie, sou Rut nooit deel gewees het van die geslagsregister van die Here Jesus nie. Ons as mense sou graag die plan anders wou gehad het, maar God se plan is altyd die beste. Ons verstaan nie hierdie goed nie, maar uiteindelik werk dit reg uit wanneer ons die Here eer vir sy genade en vir die voorreg wat ons het om te weet. Maak nie saak wat met ons gebeur, die grootste ellende, maak nie saak wat het gebeur nie, iewers maak dit sin vir ons. Ag, ek wou dit net met julle gedeel het, om te sê, ek weet jy kry swaar, maar dis nie verniet nie. Die Here hou vir ons dop, hierdie goed gebeur met ons, maar iewers in die toekoms sal vir ons meer sin kom, en ek en Heunis kan baie daarvan getuig, hoe die Here vir ons so geseën het. Kom ons bid net saam, en ons eer die Here vir sy voorsiening ook vir ons. Here, baie dankie dat ons lewens is een lewe van hoop, en van geloof, en van liefde, maar het maak ook sin, want ons, u kan herken as die een wat die herder is. U ken die beste vir ons. En Heer, al moet ons ook deur ellende gaan, dankie dat ons weet, u weet daarvan. En niks is verniet by u nie. Niks is nie toevallig nie. U beplan dit so. Ons eer, Heer, dat u ons die krag gee om te kan opstaan, wenke te kan sien rondom ons, besluit te kan neem en te sê, kom ons staan op en gaan hiervan verder. Ons let net op u hand, Heer, lei vir ons. En help vir ons om altyd waaksaam te wees en te let op die genade. Al die eer behoort aan u. Amen. So vriende, ek weet nie waar jy gaan in die eie lewe en die uitdagings wat daar is nie. Is nie toevallig nie. God het jou lief. En jy is deel van sy planne. So vir die prachtige natuurskoon hier, deel van God se planne is en ons kan dit geniet. En ek het nou nie die voorreg om hier deur te gaan. Is ook deel van die Here se plan gewees, dat ek hierdie video kon maak en vanaand vir jou kon bring. Ons het 5 video's gehad, 5 van hulle gaan kyk na almal van hulle en sien mooi hoe 'n vrou wat in ellende was, hoe die pad mooi uitgewerk het, dat 'n skoondogter wat eintlik 'n Moabiet was, deel word van die geslagsregister van die Here Jesus, die verlossing van die wêreld, wat ek 'n pad geloop het deur die hart van ook Rut en Naomi. So kostbaar en 'n mooi verhaal, gaan lees gerus weer daai 4 hoofstukke van Rut en geniet dit as jy dit weer gaan lees. Seën vir julle tot volgende week weer mekaar kom. Dankie dat julle so mooi vir ons volg, vir ons so bemoedig. Dankie vir die bemoediging wat julle vir ons gee. En wees lief vir die Here, want hy is mos lief vir jou. Hy is verlief vir ons, ons eer hom daarvoor. Tot ziens mekaar weer sien.